Goeiedag, dit is Agnes Gakka by Koninkryk Heerskappye. Hiermee Frika Naomilia en baie dankie welkom wat ingeskakel is. Ons is nog op die journey met die vas en gebed, Frik. Dis 'n absolute wonderlike geseënde journey. En wie wat besef ek? Ek besef dat is 'n tydperk mm. waar ons ons verootmoedig voor Skepperlewende God en die Woord sê ons wanneer ons ons verneder, sal hy ons op die regte tyd verhoog, né? Nee. Ja. En ek wil ek wil Goeie goeie vir almal, sê baie dankie wat saam met ons was. Daar's ja, 'n hele klomp mense, daar's mense dankie. wat vir die eerste keer in hulle lewe saam met ons vask. Sure. Dis absolute amazing en ek sê vir alba baie dankie vir mense wat regtig op die pad van waarheid wil wandel. Frikkana, daar was soveel getuienisse wat ons al reës het en ons is nou maar net eers 'n paar dae in hierdie vas in. Ja, ek hoop julle kan staan sterk. Dis belangrik om nou sterk te staan. Dis belangrik om jou fokus te hou en soos wat hierdie journey aangaan, dit raak moeiliker. Dit ja. is so. Maar ek glo en vertrou dat Skepperlewende God gaan ons met sy gees toerus yes. sodat ons deur hierdie journey kan kom en ons sal die geopenbaarde hand van van die lewende God sien in hierdie journey. Yes. Druk in ons ons moet fokus, ons moet 'n enkel visie fokus hê op ja. hierdie vas en vas ja. in gebed. As ons gaan kyk na Stefanus, Stefanus toe hulle hom sure. doodgegooi het met klippe. Ja. Het hy het nie na die mense gekyk nie, hy het nie na die omstandighede gekyk nie, hy het sy visie gehad op Skepper Lewende God, want hy het geweet waar hy toe gaan hy. En daai visie moet ons in hierdie vas hê. Ek weet dis, dis dis belangrik vir ek dat ons sal wegdoen met die vlees, met die vrug van die vlees en sal fokus op die vrug van die gees. Ek dink is ek dink is van kardinaal belang in my lewe en ek weet in jou lewe hmm. ons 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 praat met mekaar. En ons deel met mekaar in Bybelstudie ook. Dit is belangrik dat ons nou ons geesmens moet nou opstaan want ja, ons kan net ja. God behaag in die gees. En ons vleesmens moet nou onderdruk word. En die oomblik wanneer ons vas en bid, dis gelyk aan koninkryk heerskappy. Hmm, want ja. dit bring autoriteit. Onthou jy toe die disippels by Yeshua gekom het en hy sê hulle vir hom, maar ons kan nie die siek is gesond maak nie. Hmm. Ons ja, kon nie konie. vir hierdie mense bid nie en Yeshua kyk hulle in die oë en sê vir hulle ouens maar julle moet vas en bid. Ja, vas en bid. En toe hulle dit doen, toe kom daar autoriteit. So vas en bid is eintlik koninkryk heerskappy. Maar hoor wat sê hierdie woord van God in in die boek van Jakobus hoofstuk 4 vers 7. Hy sê: "Onderwerp julle dan aan God, hmm. staan die duiwel te en hy sal van julle af wegvlug." Nou daai onderwerp is gelyk om jou te verneder, te vrootmoedig voor die lewende God en hy sal jou verhoog. En dan kan ek vandag vir die duiwel sê, in die naam van Yeshua, gaan en hy moet gaan, want ek doen dit wat God se woord vir my sê. Ja, prik en dit is wat chama beteken. Chama beteken bid en doen. Ons kan nie net bid nie. Daar's 'n tyd in jou lewe wat jy iets moet doen ook. Ja. En dis nou wat ons doen. Ons bid en ons vas. Dit is belangrik om die woord van God te te hoor en daai luister na die woord. Ja, ek moet ek moet begin nou doen. En die woord van God is baie duidelik. Ons gaan nooit beoordeel of geoordeel word en dit wat ons lees en en wat jy glo nie. Maar wanneer jy lees en jy hoor en jy luister en jy doen op dit gaan jy beoordeel of geoordeel word want ek glo net dit wat ek doen, ek doen wat ek glo. En daarom doen ek dit. Ja. Ek dink dit is 'n belangrike skakel. Ja. Ek vruik vir my as dit belangrik om nader aan Alba te kom in hierdie vas tydperk waar ons is. Maar dis belangrik. Dis spesiaal om nou nader te kom aan Alba. Ja, want as ons gaan kyk na die woord in Jakobus 4 vers 8 sê hy nader tot hom en hy sal tot ons nader. Sje, ons gaan nie vir ons kan nie verwag om op ons stoel te sit met ons hande gevou en verwag om nader te kom mm. aan Alba nie. Ons moet luister, ons moet vas, ons moet bid, ons moet ons moet iets doen. Ja maar jy gehoor waar lê die, die aksie die aksie lê by my nader tot god en hy sal tot jou nader ja. maar kom ons lees hom verder hoor gou wat sê hierdie bybel verder hy sê nader tot god en hy sal tot julle nader was julle hande sondig en reinig julle harte die die ou vertaling praat van dubbelhartiges ja. dit beteken ek en jy moet klaar kry as ons nader aan god wil kom met ons eintlik hierdie enkel visie hè ja. Ons moet nie laat die wêreldse dinge ons aftrek nie want dit belemmer die koninkryk heerskappy identiteit posisiebaan ek en jy wandel. So as ons wegbeweeg van God af, dan kry ons hierdie ek wil op sê 'n double mind. As ek een voet in die in die koninkryk van God en ek is een voet in die wêreld mm. en dit is nou belangrik om in suiwerheid te wandel en in heiligmaking te wandel. En nou sê hy nader tot God en hy sal tot julle nader. Dis eintlik 'n opdrag, nê? Nee. Ja, dit is 'n opdrag. So ons kan nie ons kan nie bloot passief wees en um, net sit en wag nie. Passiwiteit, nê, nee, is die manifestasie van 'n slymerende gees. Mm. En dis hoekom dit belangrik is in hierdie fase en en bet periode ja. waarin ons is om jou gees te aktiveer om jou gees sterker te maak of te laat laat groei en jou en jou vleesmens ondergeskik te is aan jou gees. Ek het so in die, in die vastperiode ons is nou nie baie lank in die vast nie. Mm -hmm. Seko so, so twee dae gelede toe ervaar ek my ja, ek is nou baie honger. En ek doph myself nou maar wie gaan weet as ek nou kroek? Wie gaan weet? <laughs> en toe ek wou kroek toe sê ek nee. Nee, dis daai doelgerigtheid. Dis daai pasie om vol te hou en deur te druk tot die einde toe. Ja, en wie wat doen ek toe? Ek gaan toe na Abba toe en ek sê Abba, help my, lei my. En terwyl ek bid, kom ek agter dat my hongerpyn is besig om weg te gaan. En ek is oukei okay daarmee en daarna toe vul ek sommer weer perd vir hom en is nou belangrik en ek besef toe daai oomblik, maar ek moet 'n enkel visie hê op die lewende God. Ja. Ek kan nie nou laat my gedagtes afdwaal om te sien nou maar wat is die lekker wat die wêreld my bied nie. Ons gaan daar kom. Ja, dat is jou dis jou enkele visie ja. om op al wat te yes. fokus en op die vaste fokus insteel van op. Jy kom staan nou net op ja. die honger maag, nee. Maar ma, maar nie net dit nie. Dit, dit wys my ook dat die begeerlikhede van hierdie wêreld lok mense weg van Abba Vader hmm. af. Dis hoe kan my sê nader tot my yes. en ek sal tot julle nader. Wat is my uitstaan in die vas is vir my so 'n amazing openbaring nou dat ek en jy nader tot God en hy sal mm. tot ons nader. Daai nader tot hom bring suiwerheid. Ja, mm, ja. En daai suiwerheid glo ek dis wat Abba by ons wil hê. Dis kadosh. Nou die Hebreëse woord vir heilig is kadosh. Mm. Dat ons aan heilig maak moet sal wandel. En intedeel mense, ons berei ons voor in die Yom Teruah. Ja vir die koms van Yeshua. Die koms van Yeshua, nee, want as die wolke oopskeer en die trompette blaas en hy kom terug om sy bruid okomhaal. Yeah. Dan's ek en jy voorberei. En ek wil my nie nou besoedel met die yeah. dinge van hierdie wêreld nie. Ek wil nie double-minded wees nie. Ek wil wees soos 'n duis met 'n enkel visie om suiwer, het jy geweet dat 'n duif net kneuk krop nie? Ja, ja. Hy kan nie hoogmoed hê nie, hy kan nie proud hê nie, hy kan nie ja. praait hê nie, hy nee. kan nie trots hê nie. Hy kan nie bitterheid hê nie. Hy kan nie bitterheid hê nie. So so ons moet soos 'n duif funksioneer in daai suiwerheid en dan belangrik om nader te kom aan hom. Daai toenemende naderheid. Toenemend beteken is 'n volhoubare proses. Ek het 'n woord daarvoor. Kom maar ek lees vir jou. Want ek weet jy wat hierdie alles is, 'n wedloop, wedloop van die lewe. Ja. Dis 'n wedloop. So jy kan nie in die middel van jou wedloop gaan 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 stop nie. Nee, Soos as ons die komras gaan of as jy die komras gaan hardloop. Ek, <laughs> ek het dit nog nooit gehardloop nie. Ja. Maar dis se mense komras gaan hardloop. Ek kan nie in die middel van die komras wil stop en dink Ek het nou hierdie wet op voltooi nie. Nee, as ons begin het, moet ons wegspring en ons moet hom vol houbaar maak, soos met hierdie vas. Ons het begin met hierdie vas en ons moet deurdruk. Maak nie saak hoe die aanvalle van die vyand kom correct, of correct. hoe die aanvalle van die van die natuur kom of van die wêreld kom ja. nie, nee. En dis hoekom dit belangrik is dat jy op die vas kanale sit wat om te eet want as jou dieet en nou enige wedloop nie reg is nie mm. dan val jy uit want jy raak moeg yes. en is belangrik vir die mense wat die eerste keer op die, die vas. Ja, want as jy hoor die mense ons het dit in die vorige vas geëet, hier's 'n resepie, doen dit, eet dit, maak so en nee, dit so help, help die mense. Natuurlik, nee. natuurlik, ja. dis daai stamina, maar hoor wat sê jy die woord? Hoor hierdie stamina. Romeine 12 vers 1 sê die volgende: En nou doen ek 'n beroep op julle. Op grond van die groot ontferming van God dat jy jeres self as 'n lewende heilige offer aan God sal stel wat vir hom aanneemlik is. En dis wat die vas eintlik beteken. Die vas kom eintlik vir my sê: Kom in teenwoordigheid van Abba Vader. Luister na die invluistering van sy stem. Maar word dit sê hy verder. Hier is hier is vir my 'n wow, hoor gae hysop. Moenie in julle toewyding verslap nie. Dis nie hoe ons behalwe met as ja, ons so jy, klaar maak. maak. Moenie in jou toewyding verslap nie. Vers 11 van Romeine 12. Bly altyd geesdriftdig. Dien Jahwe. Bly in jou hoop. Staan vas in die verdrukking en volhard in die gebed. Dis vir my, nader tot God en hy sal tot jou nader. En dan kom lig hy ons op bo kat ons omstandighede. En dis vir my die belangrikheid van vas en gebed. Vir, wat vir my nogal uitstaan op hierdie vas en gebed. Elke keer dat we het doen, maar is... die vlees en gees. Ja, die ja, vrug van die vlees absoluut. wil so oorkom en 'n mens moet so waak daarteenoor dat die vlees nie oorkom nie. En dis hoekom jy vasgebe het is, is laat die gees, die vrug van die gees sal deurkom en laat ons genadig mekaar mm. se laat ons lankmoedig sal wees met mekaar, um, geduldig wees met mekaar. Want inhou jou vas en my vas verskil, al is ons man en vrou, verskil ons. En jou uithou vermoë verskil met my uithou vermoë. En dis hoekom ons met mekaar spasie moet hê en met mekaar geduldig moet wees, nê? iemand by hom en sê vir my, my hulle uh, raak geïrriteerd as hulle nie kan eet nie. <laughs> en dan raak hulle moeilik. Ek sê dis ok. Dis ok. Eet dan 'n appel of 'n vrug of 'n peer of net iets laat die mond, die en laat jou mond jou kakebeen net kan beweeg. Ehm um, en dis ek dink dit is dis 'n belangrike plek maar, om te wees. Dis soos dat jy nou nou gesê jy't honger was, het jy kan byt. Dis gaan gaan wat bid. ons eintlik moet doen, né? Nee. Ons met Raadach. Raadach dat jou vlees dat jou vlees sal sal sterf en die gees sal opkom lê. Nee. Ja. En en wat vir my ook help uiteraard is wanneer ek bedien. Jy weet, um, as ek ja. honger is en ek bedien, dan dink ek nie in my maagie nie, ja. want my maag is by baie keer geneig om my brein te oorheers. <laughs> Veral dit is baie man. <laughs> Veral dit wat ek sien en wat ek hoor en as ek sien iemand, ek stap ek stap in ons fasperiode, stap ek nou die dag en ek sien hierdie advertensie van van 'n 'n uh, burger op 'n uh, op 'n billboard This en ek Dis nou so, die fyne wat jy na daar. Natuurlik hierdie fyne, maar wie wat en, so, ja. en net dan na stop ek ja. by 'n maatskappy en ek gaan bedien hulle. In terwyl ek bedien kom ek agter maar Ek is honger nie. So dis wat Yeshua so gesê het. Hy sê: "Abba, apa se teenwoordigheid en die gehoorsaamheid aan Hom, voed my, voed my wese. Dit is soos kos vir my liggaam." En dis 'n lekker plek om te wees tydens ons vas. Ek wil gou iets vir julle lees in die boek van van Konings. Um en dit is dit is waar waar um die woord van God praat met Elia. Waar Elia in 'n vasperiode jode was. En terwyl in die vasperiode was, word hy gelei na hierdie berg toe in in die skeur. En hoor gou wat sê die woord hierso. Hy sê maar Jahwe sê vir hom, "Kom uit en gaan staan op die berg voor my." En en Jahwe wil by jou verbygaan. So die God van hemel en aarde wil by my en jou verbygaan. So wat moet ons nou doen? Ons moet opstaan en uitstaan bokant die vleesmens. Laat ons geesmens kan opstaan en uitstaan soos wat God hier aan Elia die opdrag gee. En hy sê, "Skielik Hy daar 'n baie sterk wind in die berg stikkend geruk en die rotse gebreek en voor Jahwe, maar in die wind was Jahwe nie. Dan praat hy so van die van die wind en die aardbewing en hy praat van die vuur. Hy sê en Jahwe was nie in die vuur nie, maar hier kom dit nou. Hy sê en na die vuur was daar 'n fluistering van die windstilte. En tydens ons vasperiode raak ons stil. Ons kom in verootmoediging, ons kom met nederigheid en ons buig voor Abba en in ons stilte, in die fluistering, kom sy stem na my en jou toe. En dis wat hier gebeur het. Hoor gou wat sê hy verder. En toe Elia dit hoor in die stilte kom die fluistering van Abba se stem deur die werking van sy Heilige Gees, het hy sy gesig met sy mantel toegemaak en by die bek van die grot gaan staan te hoor die stem wat vir hom sê: "Wat maak jy hier?" Wat mm. word vandag vir elke koninkryk heerskappy kyk en vra? Wat maak ons hier? Mm. Ons is hier om die God van hemel en aarde te aanbid. Yes. Ons is besig om onsself te vooroormoedig. Ons is besig om ons vleesmens ondergeskikte stel aan mm. ons geesmens sodat ons geesmens kan opstaan want sonder die gees kan kan ons so God ons nie baag nie. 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 Nee, is dit nie so nie? Dit beteken ons kom nader aan hom en hy kom nader aan ons. En 'n enkel wiese soos wat Petrus Want daai jy toe Petrus uit die boot geklim het. O ja. Maar sy, sy oë absoluut op op ja, op Yeshua gefester. En toe sy oë op Yeshua gefester was, toe loop hy op die water. Kyk na my oë. Toe loop hy op die water intoe hy sy oë afhaal, hmm. toe sink hy. In ja. ander woorde, as ek en jy ons oë op Yeshua hou, word ons soos hy. Funksioneer ons soos hy. Moenie jou oë afhaal nie. Weer eens enkelvisie op Yeshua dae ons hierdie fas periode ja. en dit is koninkry heerskappy. Yes. Halleluja. Mense baie baie dankie. Dit was lekker om saam te kuier. Dankie vir julle wat saam was. Dankie vir elkeen wat 'n kommentaar gee, wat 'n Samsap gee by koninkry heerskappy. Ons seën julle vandag met alle hemelse seënings yes. uit die studieuse van menora tabernakel. Frikka Namela by koninkryk heerskappy. Ons groet julle in die mooiste naam van Yeshua. Halleluja. Halleluja. Ja.